Testing. Hallo julle. Hallo. Sê my gou Marcus, hoe ver het julle nou al met hierdie bewegingsgrafieke gewerk? Ag, ek kry gou my boek. Lang wil jy sê, hoeveel lesse of hoeveel voorbeelde? Oom, ons het al met soos versnelling grafieke en ag, dit het ons al meer gewerk, oom. Snelheid tyd grafieke. Ja. Oké. Okay. So ons is nou by soos verplaasing tyd grafieke. So jy die ander so, twee ons, ja, ons dink ek dink ons laat ons voor hom. Okay. Net gekyk wat ons alles hier het om te doen. Okay, hierdie is jou eie grafieke teken. So dit gaan ek eers los. Net gekyk. Voorbeeld van grafieke. Okay, daai gaan ons doen. Die basics gaan ons eers los. Okay, so sien iemand. Oké, okay, welkom bij de klas sover. Ons wacht nog voor Chanelle om in te komen. Is er iemand dat ik net een nieuwe naam voor wil geven? Dat is een Zoom-user wat ik niet ken. Rename jezelf niet? Oh, ik dank je dat ik voor een ogenblik worry, want het is connecting to audio. So. Oké. Okay. Kan jij me horen, Nienke? Jy is altyd baie sag, Nienke. Iets moet jy naber aan jou mikrofoon. Waar is jou mikrofoon? Ek weet nie, oom. Is jy op 'n foon? Nee, ek is op die laptop. Ok, dan moet jy iewers jou mikrofoon harder kan stel of nader aan jou laptop praat. Ok, oom. Sit jou mond by die keyboard, dan praat jy gaan met my. Hallo, oom. Ja, jy is nog steeds te sag. Maar dis alright, ek kan jou hoor. As jou naam Zoom user is, dan moet jy net verander, anders weet ek wie jy is nie. Ok, maak net vir die ander wakker. Ons gaan nou begin. Ons wag net vir Shanay as hy wakker is. Oor dit was jy, Rushay? Kan jy my hoor, Rushay? Ja, oom, ek hoor oom. Ok, werk gou saam met my. Hoe baie van die bewegingsgrafiek het julle nou al gedoen? Oom, ons is nou al nogals redelik ver in het in. Ok. So ek dink, ja oom. So ons hoef hier die basics, ek hoef hier vir jou te wys hoe lyk die grafiek nie. Ons kan net voorbeelde doen. Ja oom. Ok, great.
Dis reg, dankie oom. Waar is jou chommy? Ek weet nie oom. Ek sal hom gou WhatsApp en vra waar hy is. Alright, ons gaan oor 30 sekondes begin. Okay, is reg oom. Oké, okay, welkom bij die klasse, Gerrit. Ik weet niet of je mij kan hoor nie, maar welkom. Ons gaan begin. Right. Grafieke van beweging in één dimensie. Hierdie is belangrike werk, lekker baie punte. Voor ons begin wil ik net gaan vir jou iets wys. Kijk gaan bijvoorbeeld hierna. Ek weet jylle kan allemaal hierdie basics doen, maar ik wil net vir jou wys. Jylle het mos nou al met bewegingsvergelykings gewerk. So van julle het al dit gesien. VF is gelijk aan VI plus A delta T. En iemand en julle het al VF kwadraat. Roshai, het julle dit al gesien? Ja, oom, ons het dit al gesien. Ok, en dan het julle delta X is VI plus half A delta VI T. Delta T kwadraat. En dan krijg je hierin ook. V final plus V initial op 2 maal delta T is gelijk aan delta X. Of net X. Oké. Okay. Hierdie word bewegingsvergelykings genoem. Jy mag nie dit gebruik as hulle vir jou sê gebruik die grafiek of slechts die grafiek nie. So ek gaan net vir jou vinnige voorbeeldkie wys. Hoe is dit gebruik? En hoe jy dit nie mag gebruik nie. So sê nou maar, ek het nou hier so net een klein sketsie, en ek het snelheid tyd grafiek, snelheid in meter per sekondes, en tyd in sekondes, en kom ons sê, die koordinaat daar is 8, en die tyd was, kom ons sê, 3 sekondes. Nou, daar is die snelheid tyd grafiek. Nou, hulle kan vir jou vra, wat is die verplaasing? Dis delta x na die 3 sekondes. Nou, as hulle dit sê, wat is die verplaasing, dan kan jy enige manier gebruik om die verplaasing te kry. Met ander woorde, jy kan die oppervlakte onder die grafiek gebruik of enige bewegingsvergelykings. As hulle sê, gebruik die grafiek, dan mag jy net die oppervlakte metode gebruik. So jy weet dat die verplaasing is die oppervlakte van die driehoek. So met 1,5 maal basis maal hoogte, en dit is 12 meter, sê nou maar, die beweging was oos, dan is het 12 meter oos. Maar jy kan nog steeds jou antwoord toets deur hierdie vergelyking te gebruik. Hy werk nogal goed. So as hulle nie sê gebruik grafiekie, mag jy enig iets gebruik. So jy kan sê, ok fine, my eindsnelheid was 8, my beginsnelheid was 0, en dit het 3 sekondes geneem. Sorry, gedeelde 2 eerder. Ek gebruik nooit die vergelyking, in latere grade gaan jy het amper nooit gebruik. Oor 2, en dan die tyd is 3 sekondes, en dan kry ek my verplaasing. En dit is ook 12 meter oos. So dat is 2 maniere om die verplaasing te kry. 1, gebruik ons die oppervlakte van die grafiek, en dit is die enigste een wat jy mag gebruik, as hulle sê gebruik die grafiek. Die ander methode is om bewegingsvergelykings te gebruik. Right, dit is al wat ek wil gewys het. En dan al wat ons gaan doen is, ons gaan voorbeelde uitwerk. Dan het ek ook hierdie. Dit kan ek ook vir jou aanstuur as jy dit nog het nie. Dit is maar net 'n voorbeeld van al die type grafieke wat jy kan kry. Of al die maniere hoe 'n lyn of 'n kurwe op 'n grafiek kan lyk. Met ander woorde, die eerste deel verduidelik vir jou wanneer 'n voorwerp beweeg in 'n positiewe rigting teen 'n konstante snelheid. Dan lyk die verplaasing tydgrafiek so, die snelheid tydgrafiek lyk so en die versnelling lyk so. Of kyk gou hierso. 'N voorwerp vertraag in 'n negatiewe rigting. Dis 'n moeilike een. Dan lyk jou verplaasing so, jou snelheid tyd lyk so
en jou versnelling, like so. Ons gaan al hierdie goed nog kom, maar as jy wil, kan jy net vir my WhatsApp stuur, en dan stuur ek net vir jou hierdie blaadjie aan. Dit help baie om jou net te check of jy besig om iets reg te teken of te verstaan. As jy dalk vir een of ander rede uitgeskop word, omdat jou wifi nie stabiel is nie, dan moet jy my laat weet. Ok, kom ons kyk gaan nie. Kom ons begin net gaan hier een basic ding, en dan begin ons voorbeelde uitwerk. Daar is twee voorbeelde wat ons moet doen. Right, hier gaat ons. Een motor versnel, kan allemaal sien hier die sizing, of is die sizing een bietjie klein? Is dit beter? Ja, hoor. Ok. Right, een motor versnel vanuit rus, ooswaarts, vir 4 secondes. Ne? En dan, tot het snelheid van 20 meter per seconde behaal. Hy hou dan sy snelheid vir die verde 3 secondes, en vertraag dan tot stilstand oor die volgende 6 secondes. Waarna dit omdraai, en teen 2 meter per seconde weswaarts versnel vir 1 seconde. Kom ons teken gauw die verskillende grafieke, net dat ons die idee kry hoe dit lyk. Nou, een motor versnel vanuit rus, rus is wanneer my snelheid 0 is, vir 4 secondes tot 20 meter per seconde. So daar is een versnelling, en dit beteken hy gaan een curve heen, en dit gaan aan vir 4 secondes, tot ek een snelheid van 20 meter per seconde bereik. Nou, hy hou dan sy snelheid vir die volgende 3 secondes. Is jy nou in, Roshay? Ja, Max, in. Jammer. Ok, ons teken net gauw hierdie grafiekies, dat ons net die idee kry van hoe dit lyk. Vir die volgende 3 secondes hou hy sy snelheid constant. En dan oor die volgende 6 secondes, ne, vertraag hy tot stilstand. So dan gaan ons tot by 9 secondes. En dan vertraag hy weer. Nou, jy gaan sien, jou gradient van jou snelheid tydgrafiek, hier is my gradient positief, dan het ek positieve versnelling. Daar het ek geen gradient nie, so het ek het een versnelling van 0. En dan het ek een negatieve gradient, so my versnelling is negatief. Jy noem dit vertraag. Jy rij al die stadiger, tot jy weer tot stilstand kom na 9 secondes. Daarna draai hy om en gaan teen 2 meter per seconde weswaarts versnel vir 1 seconde. So hy gaan terug en hy gaan versnel weswaarts vir 'n verder 1 seconde tot 10 secondes. En sy snelheid is wat? Minus 2. Nou hier is ons 'n probleem. Jy het sy versnelling vir die laaste seconde. As jy nie sy eindsnelheid kan uitwerk, dan moet jy 'n vergelykingie skryf. Jy kan sê, versnelling is eindsnelheid minus beginsnelheid oor tyd. Die versnelling is weswaarts, so dis minus 2. Na? Die versnelling is weswaarts, so dis minus 2. Die eindsnelheid weet ons nie. Die beginsnelheid is 0, want ons begin daarso. Ek net gaan vir jou in swart skryf. Daarso begin ons by 0, en daar is my eindsnelheid. So my beginsnelheid is 0, my eindsnelheid weet ek nie, en die laaste stikkie is oor 1 sekond. En as ek daar regdeur maal met 1, dan kry ek 'n eindsnelheid van minus 2 meter per seconde kwadraat, tot die mag 1, so daar is minus 2. Het allemaal gesien wat ek gedoen het. Ek het die beweging wat ons beskryf, van woorde af na 'n snelheid tydgrafiek omgesit. Dan moet jy ook, en ek het 'n sommetjie daarvan gemaak, dan moet jy ook een versnelling tydgrafiek kan uitwerk. Oom, as die snelheid constant is, is hy dan nou reguitstreep? Ja, dan is hy, kyk gewoon, daar is geen verandering in snelheid nie. Hy begin by 20 en hy eindig by 20. So die versnelling is 0, en maar die snelheid word gehandhaaf teen 20 meter per seconde. Nou. Ek gaan nie die verplasing teken nie. Ons gaan net eers die versnelling teken. Ons gaan net by die verplasing grafiek uitkom. Wat is die versnelling oor die eerste 4 secondes? Ons kan dit uitwerk. Versnelling is eindsnelheid minus beginsnelheid oor tyd. Die eindsnelheid is 20, die begin is 0, die tyd was 4 secondes. So dit is 5. So reg in die begin het ek 'n versnelling van 5 meter per seconde. En dit hou vir 4 secondes. Wie kan vir my sê, wat is die volgende deelse versnelling?
daai waar ek nou 'n pyltjie maak daar. Oom, is dit nie nul nie? Dis nul. Daar's geen versnelling vir hoe kan daai 3 sekondes wees? Hier is 'n fout. Daai is 7 en daai is 16. En daai is 17. Jy het dit gesien nie. Okay, vir voor 3 sekondes tot by 7 sekondes is daar geen versnelling nie. Wat is my versnelling dan? Dis nou hierdie stukkie wat ek blou gaan maak. My versnelling is negatief, kan jy dit sien? Die gradiënt is negatief. Ja. Die versnelling kan jy uitwerk is die eindsnelheid van minus 2 minus die beginsnelheid van kom ons werk net eers hierdie stukkie. So die eindsnelheid is 0. Doen net gou daai stukkie. Dalk verskil die twee versnellinge. Die versnelling is eindsnelheid minus beginsnelheid oor tyd. Die eindsnelheid na 16 sekondes is 0. Die beginsnelheid is 20 en die tyd is 9 sekondes. Wat's daai? Deel dit gaan met jou kalkulator. Kom. Is dit minus 2,22? Ja, oom. OK. So my versnelling dan is daar. En is minus 2,22. En dit hou aan van 7 tot 16 sekondes. En dan het ek 'n nuwe versnelling. En hulle gee daai nuwe versnelling vir my aan die einde. Hy is net minus 2 vir 1 sekond. So daai lyntjie is so klein bietjie lank vir 1 sekond. Tot 17 sekondes. En daai waarde daar is minus 2. So ek het net seker gemaak of jy dan weet hoe lyk die grafieke. Jy kan dit gou afneem. Dit kan dalk vir jou 'n bietjie moeilik voel as jy nog nie baie van hierdie goed geoefen het nie. Oké, okay, cool. Kom ons begin met 'n voorbeeld. Voorbeeld 1. Right. Hierso is 'n snelheid tyd grafiek. Ons moet gou-gou saam die beweging verduidelik in woorde. Right. Kan iemand vir my sê wat gebeur in die eerste gedeelte oor die eerste 6 sekondes? Wat is die snelheid reg in die begin? 0. Positiewe snelheid. Ja, positiewe versnelling. Kan iemand sien dat die eindsnelheid 18 meter per sekond is? En dat dit 6 sekondes vat. Versnel hierdie voorwerp ja of nee? Ja. OK, mooi. So die voorwerp versnel vanaf jy kan die woord rus gebruik of 0 meter per sekonde tot 18 meter per sekonde in 6 sekondes. Is dit reg? Kan sê positiewe versnelling? Positief, ja, ek luister. Moet jy sê dit is 'n konstante versnelling of nee. Jy kan. Dan sal ek dit daar inskryf, konstant. Hy versnel want jou versnelling gaan altyd konstant wees. Jy kan nie met enige ander versnelling werk wat nie konstant is nie. Jou snelheid hoef nie konstant te wees nie, maar jou versnelling gaan altyd konstant. So, kom ons sê dat die voorwerp beweeg oos. Dan het jy gesê die voorwerp versnel konstant ooswaarts vanaf rus tot 18 meter per sekonde in 6 sekondes. Dit sê jy kon doen, dit sê jy verstaan. OK, cool. Ons is by die volgende deel. Wat gebeur tussen die 6ste en 8ste sekonde? Dis 'n konstante spoed, oom. OK, jy mag nie die woord spoed gebruik nie. Snelheid. Konstante snelheid. So jy kon gesê het, die voorwerp hou 'n konstante snelheid of sy snelheid is konstant vir 2 sekondes, né? In watter rigting beweeg die voorwerp? Hy beweeg nog steeds oos, né? Mooi. Dan 8 tot 12 sekondes. Wat gebeur tussen 8 en 12 sekondes? Kom ek vra jou 'n moeilike vraag. Versnel die voorwerp.
Ja. Ja, oom. Maar hy versnel negatief, nou. Kyk mooi, die gradient van die snelheid... Hy versnel negatief, maar hy beweeg nog steeds in die... Hy beweeg dan in die positieve richting. Maar as jou juffrou vra of hierdie voorwerp versnel, dan sê hy, ja, hy versnel net in die negatieve richting. En dat is een mooi woord dat voor ons gebruik vertraag. So, wat gebeur tussen 8 en 12 sekondes? Die voorwerp vertraag... Jy kan ook sê, versnel negatief vanaf 18 meter per seconde tot 0 meter per seconde of tot rus. So wat gebeur hier so? Kom ons beskryf gou net wat gebeur het in die eerste 12 sekondes. Daar was een karretjie wat by een robot gestaan het en ref, maar het stil gestaan. En toe die robot groen slaan, toe versnel hy, toe trap hy die petrol flatbox, toe versnel hy tot hy 18 meter per seconde kry. Wie kan vir my sê, wat is 18 meter per seconde in kilometer per uur? Dit is 64,8 kilometer per uur. Toe versnel hy tot hy 18 meter per seconde kry, en toe hou hy net sy snelheid constant. Met ander, hy gaan nie vinniger of stadiger nie. Toe sien hy, daar is 'n robot daarvoor wat rooi slaan. Toe trap hy die rem, en hy vertraag, hy gaan alles stadiger, en by 12 sekondes toe kom hy tot stilstand. Nou, wat doen hy nou? Ek luister. Sorry, as ek mag vraag, hoe het hom nou uitgewerk van die meter tot per sekondes tot kilometer per uur? Die conversion rate is 3,6. O ja, okay. So, as jy van kilometer per uur na meter per sekond gaan, dan deel jy met 3,6. En as jy van meter per sekond na kilometer, dan maal jy met 3,6. Ok, dankie oom. Right. Ok, na 12 sekondes staal hy stil. So, wat gebeur nou in die volgende sekondes van 12 tot 18? Die voorwerp? Wat? Versnel in die negatieve richting? Wat beteken dit? Hy het in die kar in reverse gesit en terug reverse. Hy versnel in 'n negatiewe rigting. Nou, vanaf 0 meter per sekonde, dit kan ek makkelijk aflees, kan het sien, tot minus 6 meter per sekonde. Of tot, jy kan gesê het, tot 6 meter per sekonde wees. Wat gebeur by 18, dis een moeilike stikkie. Dis een moeilike stikkie. Wat gebeur nou? Nou, van 18 na 22 sekondes. Oom, versnel hy weer in een positieve richting. Jy kan sê hy versnel in een positieve richting, maar kom ons probeer eens uitvind wat fisies doen hy. Ok, die kar het by 12 sekondes tot stilstand gekom. Toeslaan hy die kar in reverse, toe jaag hy terug. En by 18 sekondes begin hy weer die rem trap. Hy is nog steeds bezig om terugwaarts te beweeg, maar alle stadiger terugwaarts, tot by 22 sekondes kom hy tot stilstand. So, jy kan sê, jy kan sê, vertraag in 'n negatieve richting. Daar is negatief. Of jy kan gesê, versnel, positief, of in 'n positieve richting, dieselfde ding. Om in 'n negatieve richting te vertraag en 'n positieve richting te versnel, is dieselfde. Hoekom? Hoe weet jy is positief? Jy kan net die gradient sien. Die gradient is 'n positieve getal, so my versnelling is positief. Oral waar die gradient positief is, is die versnelling positief. Oral waar die gradient negatief is, is die versnelling negatief. So hierso byvoorbeeld is die gradient negatief, so my versnelling is negatief. Ek gaan al hoe stadiger. In een positieve richting. Ok, tot vertraag in een negatieve richting, vanaf minus 6 meter per seconde tot rus, of 0 meter per seconde. Snap gou daai af. Dit is net die verduideliking wat afgaan. Ek denk jy sal daai kan screenshot. Ok, nou kom ons by die somme.
Right, ek neem aan jy het dit. Hier gaan ons nou. Ek wil hê ons met die versnelling en verplasing van al die gedeeltes uitwerk. Ek gaan jou gewys hoe. Kyk gou mooi. Jy het twee maniere om die versnelling te doen. As hulle vir jou sê, gebruik die grafiek, dan mag jy net die grafiek gebruik, dan mag jy nie bewegingsvergelykings gebruik nie. Maar ek gaan net vir jou wys hoe lyk albei metodes. So, ek gaan hom opdeel in twee metodes. Kom ons werk gou die versnelling uit in die eerste 6 sekondes. Die grafiek is wat? Ah nee, hier hoef jy nie grafiek te gebruik. Kom ek wys net vir jou twee metodes. Een is bewegingsvergelykings, een is die grafiek wat jy vergelyking wat jy ken, maar dis dieselfde ding. Versnelling is eindsnelheid minus beginsnelheid oor tyd. Ekskuus. Kom ons doen dit net so. Kom ons gebruik die grafiek aan die linkerkant en ons gebruik 'n vergelyking aan die ander kant. Right. Onthou nou mooi, as hulle vir jou sê gebruik slegs die grafiek, dan mag jy nie die grafiek metode gebruik. As hulle nie vir jou sê hoe jy dit moet gebruik nie, dan mag jy enige manier gebruik. Die grafiek moet jy onthou dat die gradiënt is die versnelling. So die gradiënt is die verandering in y op die verandering in x. En kyk gaan na hierdie koördinate. Dis eintlik baie maklik. Die koördinaat daarbo is 6 en 18 en die koördinaat hieronder is 0 en 0. So die verandering in y is 18 minus 0 oor 6 minus 0. En dit is 3 meter per sekonde kwadraat oos. Positief. Nou, het julle dit ook so gedoen met die gradiënt? Ja, oom, maar ek het net nooit verstaan hoe mens daai 18 en die minus 6, hoe werk mens daai uit met die 0? Ja, kyk, dis mos gewone gradiënt lyk mos so. Y1 minus Y2 op X1 minus X2, nê? Okay, ja. So, maak net 'n koördinaat aan die bokant en 'n koördinaat, die 0 en 0 koördinaat aan die onderkant is baie maklik om te maak, hy is net daar. Ja, okay. My vergelyking lyk so. Versnelling is eindsnelheid minus beginsnelheid oor tyd. Die eindsnelheid is 18, die beginsnelheid is 0 en die tyd wat dit gevat het was 6. En dit is op 3 meter per sekonde kwadraat oos. Selle antwoord. Die grafiek werk met 'n gradiënt en die vergelyking is 'n bewegingsvergelyking. So wat ek nou wil hê jy moet doen. Jy moet op 'n manier albei metodes doen, of een kies. So wat ons nou gaan doen, is ons gaan nie albei doen nie, het gaan te veel tyd was. Kom ons kies gou-gou die grafiek vir die volgende ene. So die grafiek is die verandering in y oor die verandering in x, en dit is nou vir die volgende gedeelte, dis die 6 tot 8 sekondes. Dit is allemaal by my, daai stukkie. So Marcus, geef my koordinate. Okay, so oom kan, oom gebruik weer die 6 en die 18 en dan die 8 en die 18. So die verandering in y is 18 minus 18 en 8 minus 6, ne? En die antwoord is 0. Is dit reg? Ja, oom. As jy bewegingsvergelyking gebruik het, dan jy 18 minus 18 op 2 gehad, dit was ook 0. So kom ons gebruik 'n vergelyking vir die volgende gedeelte. Jy kan die volgende gedeelte se versnelling baie maklik sien. Dit gaan 'n minus versnelling wees. As ek die vergelyking gebruik, dan lyk dit so. Versnelling is eindsnelheid minus beginsnelheid oor verandering in tyd. Die eindsnelheid by 12 sekondes is 0. Minus die beginsnelheid van 18 oor 'n tyd van 8 na 12, 4. Wat is daai? 4,5 meter per sekonde. Dis eintlik 'n minus 4,5. So die antwoord is 4,5 meter per sekonde kwadraat wes. Nou. Dis almal by. Ek het net so klein bietjie min spasie om dit te skryf. Sal julle dit kan doen? Daarom. So ek hoef nie al die ander te doen nie, né? Nee, is reg, man. Okay, ons doen dit net. Wag.
Oom, kan oom dalk daai een, ja, die negatieve een. Of, okay. Ja, ja, asseblief. Ons gebruik, wil jy die grafiek gebruik? Of die, ons gebruik die grafiek? Die gradient? Vir die volgende een. Ons kan nou ons antwoord toets in die kantlijn. Right, ons is nou by die geel gedeelte. So, as jy twyfel, maak jy net die koordinaat. Die koordinaat is x-waarde is 18 en die y-waarde is min 6. Die koordinaat is 12 en 0. So, ek sê sommer die boonsteen is 1 en die ondersteen is 2. So, dan het ek 0 minus minus 6 op 12 minus 18. En dit sit ek in my calculator in. En die antwoord gaan minus 1 wees, ne? Of, jou juffrou gaan wil hê dat jy moet skryf 1 meter per sekonde kwadraat wees, ne? Want hy versnel nou in een negatieve richting. Hy het een negatieve versnelling. Sien jy? Die versnelling by hierdie gedeelte is negatief, die versnelling by daai gedeelte is negatief, die laaste versnelling gaan positief wees. Ek gaan een vergelyking gebruik om die laaste versnelling te kry. Die versnelling is die eindsnelheid minus die beginsnelheid oor tyd. Die eindsnelheid van my laaste gedeelte is wat? Is 0. Kyk daar, die snelheid is 0. Ek lees het van die grafiek af. Die beginsnelheid was minus 6. En die tyd was van 18 na 22 sekondes. Dit is 4 sekondes. En daar antwoord is 1,5 meter per sekonde kwadraat oos, want dit is een positieve antwoord. Ek wil net gauw hierdie dingetje uithaal, want hy pla my, is te klein. Kom, ons doen dit net so. Kan julle nou beter sien? Ja, man. Wat sê? Nou, wat ons ook moet kan doen, ons moet elke slag die verplaasing kan uitwerk. Nou, kyk gauw hierso. Kom ons sê die verplaasing van die eerste 6 sekondes. Kom ons werk dit uit. Daai stukkie se verplaasing. Daar is 2 maniere om die verplaasing te kry. So, wat is delta x? Wie kan vir my sê, hoe gebruik ons die grafiek om die verplaasing te kry? Jy vat die oppervlakte. So, methode 1 is die grafiek methode. En as hulle sê, gebruik slegs die grafiek, dan moet jy hom gebruik. Methode 2 is een vergelyking. So, die oppervlakte, so delta x is gelijk aan, dis een driehoek, so dis half, maal basis, wat 6 is, maal loodrechte hoogte, wat 18 is. Die helfte van 18 is 9 maal 6 is 54, nee. Oos. As jy een vergelyking gebruik het, dan het jy gesê, eindsnelheid plus beginsnelheid oor 2 maal delta t is delta x. Daar is een bewegingsvergelyking wat verplaasing vir jou uitwerk. Daar is nog wat verplaasing uitwerk, maar dan moet jy die versnelling hê. Ek sê vir jou, nee, daar was nog ander manier om het te doen. Kyk gauw hierso. Die eindsnelheid is 18, die beginsnelheid is 0, ons deel dit door 2, dan maal ons dit met die tyd van 6 sekondes, en dit is delta x. En dan kry ons 54 meter oos. Dit is oos, want ek kry een positieve antwoord. Right, jy moet hiervan een nota neem, dat daar is 2 maniere. Die grafiek is die oppervlakte onder die grafiek, en die ander is een bewegingsvergelyking. Neem het gauw af. Right. Omdat jy versnelling het, kyk, wees net gauw vir jou methode 3. Die juffrou Gefrieke sal dit sien. Jy het die versnelling van 3 meter per sekonde kwadraat uitgewerk. Dan mag jy ook hierdie in gebruik. Delta x is vi delta t plus 1/2 a delta t kwadraat. Die verplaasing
is die beginsnelheid 0 mal t, dat maak je saak nie, dis 0, plus 'n half mal die versnelling mal die tyd kwadraat. Doen gaan dit. Tik gera 0.5 mal 3 mal 36. Maar, jy gaan saam instem, daar is een moeilike vergelyking te onthou, en die oppervlakte onder die grafiek is die makkelijkste, so ver. Jy, daar is een ander bewegingsvergelyking. Neem het af. Right, nou wat ons die volgende wil doen. Ons het ons nou hierdie, 54 meter oos. Ok, ek wil hê Nienke en Shanay gaan vir my B doen en Marcus doen C en Arno doen die stikkie, ek het hom na A gemaakt, maar jy moet hom na D maak en dan Roushey en Gerrit doen E. Wat ek wil hê is, jylle moet by elkeen van die moet jylle vir my either die grafiek doen, met ander woorde die oppervlakte gebruik, om die verplaasing te kry, of enige van die vergelykings, dan kry ons gaan allemaal die antwoorde. Ek gaan nou so lang begin inskryf, wat ek kry. Ok, wacht, ek gaan dit nie inskryf nie, anders gaan jy dit doen nie. Daar is letterlik van julle wat net sekondes nodig het om die antwoord te kry. Noem het net vir my. Kom, B. B is makkelijk. Jy hoef net een van die methodes te kies. 36. Ja, ek krijg 36 oom. Ok, 36 is die volpunte nie. 36 meter. Wat? Oos. Smart. C. Oom? Ja? Ach, ja. Ek het ook gekry 36. C is ook 36 meter oos. Gaan nou daar oor praat. Oos, sorry. Dit is oos. Hy beweeg nog steeds voor en toe. Al gaan hy al hoe stadiger. Wie D? Om ek het minus 54 meter gekry. Minus 54 meter, of jy kan gehad het, 54 meter wees, na? Ja. Dis D, en dan Roushey, jylle? Ek het, Roushey, kan jy maar. Nee, gaan jy maar. Ek het 12 meter wees, of minus 12 meter oos. Jy kan skryf minus 12 meter, dis, hulle aanvaar nie eindelijk meer die minus nie, hulle gaan net 12 meter wees aanvaar. Ons kyk of het reg is, is half mal 4, 2 mal 6, ja. Mooi. Ek het myne verkeerd te doen al. Wat is dit? Ek denk ek het my som verkeerd te doen. Kom ons kyk net gaan naar die laaste, dat jy ek, ek weet al die ander is reg, hierdie het jy lus gaan sê, lengte mal breedte, so jy het 2 mal 18 gedoen, te kry 36, hier het jy half basis mal hoogte, so jy het half mal 4 mal 18, en hier het jy ook half basis mal hoogte, nou hierdie ene, moet jy mooi kyk, kom ons toets dit, kom ons toets net gegaan die blauw stukkie, want hy is die enigste rarige moeilike een, of het jy een fout gemaakt met jou nou, Ek denk, ek het een fout gemaakt met myne. Ok, kom ons wat ons volgende doen. Kom ons toets gauw die laaste twee stikkies, want hulle is die moeilike stikke. Kom ons toets gauw die groen stikkie. En, ok, ons het nou 54 gekry en ons dink is verkeerd. So wat ek doen is, ek gaan gauw bewegingsvergelyking gebruik. Ek gaan sê final plus initial op 2 mal die tyd gaan vir my die verplaasing gee. Dit is baie akkuraat. Ok, eind velocity by Arno se groen deel was minus 6.
Die beginvelocity by 12 sekondes is 0. Ons deel dit deur 2 en ons maal dit met die tyd van 6 sekondes. Dis minus 18. Minus 18. Oké, okay, cool. Nou net getoets, dan is het minus 18. Minus 18 meter, of jy het gehad 18 meter wes. Nou toets ons gaan die laaste ene op dieselfde manier. Kom ons sê ons toets gaan, ons maak hom gauw blauw. Toets ons hom. Dan sê ons, oké, okay, final velocity plus initial velocity oor 2 maal die tyd is die verplaasing. Die final velocity is 0 daar en die initial velocity is minus 6. So, final minus 6 oor 2 maal die tyd van 4 sekondes. En dit is 12 of min 12, so dit is reg. Ok, so wat ek by jou wil weet is, wat is die totale verplaasing? Dit is 54 plus 36 plus 36 minus 18 minus 12. So, dit is 54 plus 36 plus 6. 156 meter. Oh. Ek geloof iemand dit kan confirm. Ek krijg 120 as ek vinnig gekyk het. Ok, 54 plus 36 plus 36 minus 18 minus 12. Ek het 96. Ja. Kijk gauw weer. Plus iemand, ons net ons albeid berekeningsfoute raak gemaakt. 54 plus 36 plus 36 minus 18 minus 12. Oh ja. Totale verplaasing is 96 meter oos. Ok, en dan kan hulle ook vir jou vraag, wat is die gemiddelde snelheid. Wat is gemiddelde snelheid? Die gemiddelde snelheid is die verplaasing oor die tyd. Die verplaasing is 96 meter en die tyd het 22 sekondes gevat. En dit is 4,36 meter per sekonde oos. Daar is een gemiddelde snelheid oor die hele beweging. Dis als wat jy kan vraag van die skets af. Is het nou klein bykie meer duidelik hoe om te werk aan mee? Ja. Jy het nou anders skiet goed gekry. Hierdie bewegingsvergelykings mag jy nie altyd gebruik nie. Want hulle sê jy mag net die grafiek gebruik, maar dis super helpvol om seker te maak as jy twyfel oor jou antwoord. Wat sê nog? Ons met die versnelling uitwerk. Ons het. Nou kyk gauw hierso. Ek het ons na die versnelling. Wat was die versnelling? 3, 0, minus 4. Ek sal jy so grafiek kan teken van dit? Ons kyk gauw. Daar is al ons bewerkings wat ons gekry het. Ek gaan hierdie grafiek ook so 'n bietjie groter maak. Right. So nou sê hulle vir jou, vanaf al hierdie werk wat jy gedoen het, teken gou vir my 'n versnelling tydgrafiek. Sê, it's not a problem. Oor die eerste sekondes is die versnelling 3 meter per sekonde. Nou hulle gaan vir jou dalk 'n skaal gee, of jy gaan jou eie skaal maak. Ek gaan dit doen. Ek gaan sê, 1,5 3,0 4,5 minus 1,5 minus 3 minus 4,5 Right, so vir die eerste 6 sekondes is my versnelling 3 meter per sekonde. Dan, van 6 tot 8 sekondes is my versnelling 0. Ek kan nie van hierdie din koukie nie. Ek ons probeer dit net beter teken. Jy moet net my so lijnkie teken op daai, of laat hy net so lekker dik lyk, is 0. Dan, vir die volgende van 8 tot 12 sekondes, is die versnelling eintlik minus 4,5.
Minus 4,5. Jy moet hier op lijntjes, ja, ek luister. Moet jy nie soos van, van 6 sekondes, wat jy van 3 meter per sekonde kwadra, of min 2, moet jy nie soos reguit lijn aftrek, of moet jy soos... Nee, dit is net een stippelijntje. Ons verandering in snelheid is instantaneously. Verstaan jy? So, jou juffrou mag dalk iets soos dit gedoen het, maar in die memorandums is daar net een stippelijntje tussen die punte. Met ander woord, tussen die punt daar, is daar een directe... Maak sy een soliele lijn daar? Nee, ek vraag maar net om, ek wil het seker is. Nee, dit is stippelijne. Stippelijne. Okay, in die rechte leven kan het nie so werk, Gerrit. Jy kan nie van 3 meter per sekonde kwadraat versnel na 0 toe in geen tyd nie. Verstaan, dit is net onmoontlik. So in die rechte leven gaan het altyd so half 'n curvy gedeelte wees. Verstaan jy? Okay. Maar ons teken het nie so nie. En dan van 12 na 18 is het minus 1. So ek moet hom nou maar hier probeer inwurm. Van daar tot daar. Ek het nou nie minus 1 op my skaal nie. Maak ek stippelijn, dan skryf ek daar minus 1. En dan het ons weer minus 1,5. Nee, plus 1,5. Van daar tot daar is het 1,5. En weer eens moet ek net stippelijntjies insit, so en so. Daar is nou nie baie nice nie. Ek hou nie so baie van hierdie, ek ons kyk of ek een lekker dik koutie kan kry. Sê nou maar die rooie. Daar is hy. Het is beter. Hy is te dik, ek weet, maar dit illustreer het miskien beter. Snap het geaf? Die data wat ek nou hier so in die dingetje is, dis wat ons reeds gekry het. Right. Gaan gewoon die ander deel gebruik. Ons neem gewoon hierdie af. Dan gaan ons gewoon die laaste deelkie doen. En dan is het klaar. Right, kom maak om so blikkie kleiner. Kan julle sien hierdie size wat ek nou het? Ja, oom. Right, wat hulle wil hê is, hulle wil verplasing tyd grafiek hê. Dit is 'n moeilike grafiek om te teken. Dit is 'n moeilike grafiek. So vir die eerste 6 sekondes gaan ons van 'n verplasing van 0 af tot 54 meter. Nou 54 meter behoort daar iewers te wees. Nou, moet jy baie mooi kyk. Versnel ons die eerste gedeelte. Ja, ons het versnelling van 3 meter per sekonde. So, daar is versnelling. Dit beteken my verplasing tyd grafiek moet 'n curve hê. Nou, is julle by? Hallo? Ja. Kom, ons probeer net 'n beter pen kry weer. Probeer oranje kry, het sê maar so, like, ons kyk of hy beter gaan gaan na 54, dit was 50, dit was 54, hy gaan so, so jy moet 'n curve hê. Dan vir die volgende, 36 meter, is daar versnelling? Nee, die versnelling is 0. So, ons gaan nog 36 meter verder, so jy kan sê 54 plus 36, dan kom ons uit by 90 meter. Nou 90 meter is daar, en daar moet net een reguit lijn wees, sonder een curve, want daar is geen versnelling. Maar ons verplaas nog steeds voor en toe. Dan is daar nog 36 meter wat ons verplaas. Met een negatieve versnelling van minus 4,5. Nou, as ek nog 36 by 90 plus, ek kom by 126 uit. Dis daar. En nou moet jy mooi kyk, hierdie grafiek is mis eindelijk een bykie verleng gewees, en hy is een bykie dom geteken. Ek gaan het oor doen. So, let's better. Kom ons veeg geraai uit en teken ons geraai oor. Ons is nou klaar. Kan ek beter my curves insit? So, vir die eerste 54 meter het ons 'n curve van 0 af, want ons versnel positief. Dan, vir die volgende 36, ne, tot by 90 meter, het ons 'n reguit lyn, want daar is geen versnelling nie. Dan, die volgende 36 meter, kom ons waar uit?
By 126. Kom ons sê dis omtrent daar. Nou, jy moet baie mooi kyk, ons vertraag. Ons gaan al hoe stadiger tot 0. So, nou moet jy 'n kurwe teken. Hoe lyk vertraging? Vertraging lyk iets soos dit. Dis so 'n kurwe. Hier is moeilik. Hierdie was vertraag. Dis moeilik om dit in te teken saam met daai regte lyn, maar dit lyk omtrent so, jy vertraag, jy gaan al hoe stadiger. En dan gaan ons minus 18 meter. So 126 minus 18 bring my na 108 toe. 108 is daar en ons is nog steeds besig om negatief, ons is besig om negatiewe verplasing te hê, so ons gaan terugwaarts. Maar daai versnelling op die tweede laaste gedeelte was wat? Dit was minus 1. So nou moet jy self vra, hoe lyk dit as jy in 'n negatiewe rigting versnel? As jy nie weet nie, dan gaan jy daai blad wat ek vir jou gegee het gebruik. Hier is al my verplasing goeders. En daai is 'n voorwerp versnel in 'n negatiewe rigting. So dit lyk so. In ander woorde, hy maak 'n curvy daar en dan gaan hy so. En dan die laaste is wat? Vertraag in 'n negatiewe rigting. Jou versnelling is positief, maar jy is nog steeds besig om in 'n negatiewe rigting te beweeg. OK? En dis 12 meter, so ek gaan nog 12 aftrek daar, dan kom ek ons by 96 aan die einde uit. 96 gesien nou maar daar. En dan hoe lyk vertraag in 'n negatiewe rigting? Gaan iets soos dit lyk. Maar as jy weer twyfel, dan gaan soek jy jou grafiek chart op. Waar is hy? Waar vertraag in 'n negatiewe rigting, daar is hy. Hy maak so 'n curve. Het ek hom nou verkeerd geteken? Nee, ek het hom reg. So hy vertraag in 'n negatiewe rigting. Aan die begin is dit, dan gaan hy al hoe stadiger as 'n gradiënt. Onthou jou versnelling word aangedui deur 'n gradiënt. Aan die begin het jy jou gradiënt, het jy so is, aan die einde is jou gradiënt 0 want jou versnelling is 0 want jy kom tot stilstand weer. Hierdie is 'n moeilike grafiek om te teken. En jy vra, hulle vra baie min laat jy dit teken. So. Miskien moet jy dit gaan afneem en 'n bietjie gaan kyk oor. Ons het nou nie genoeg tyd om nog te doen nie, maar wat ek nou gaan doen is ek gaan nou vir jou werk oor dit stuur. Rusha, ek gaan vir jou iets aanstuur wat jy vir Gerrit kan forward, oké? Okay. Dit is reg, oom. En die ander kinders gaan gou-gou op 'n WhatsApp groep dit kry. En dan kan ons, dan moet jy net met my connect as jy nog nie 'n login het nie, as jy nie weet wat om te doen nie. Ons moet net een of ander tyd gesels oor die naweek. Want hierdie is sorg of belangrike werk. So ek wil net 'n snelheidtyd grafiek 1 en verplasing tyd grafiek. Ek gaan net die begin gedeeltes vir jou aanstuur. Kyk of jy dit kan, daai twee kan doen. Okay, ek snit vir almal voort. En dan vir Shane. Ok, so Rusha, daai twee dokumente wat ek vir jou aanstuur, maar jy net vir jou vriend aanstuur. Dis monkey puzzle goed wat ek hier wil doen, en dan kan ek vir jou later wys om dit in te vul. Online. Dis reg, oom. Hierdie memos kry. Kan ek dit sommer nou gou vir hom stuur? Ja, terwyl jy online is. Ons gaan nie nou nog 'n voorbeeld aanpak nie, ons het te min tyd. Ek gaan net vir julle wys wat ons nou ook nog een kon gedoen het. En dan gesels ons net gou oor hierdie grafiek vinnig. Voor ons, en dan kan ons miskien net gaan beskryf wat hier aangaan. Ok, kyk gou baie mooi. Wat die type grafiek is dit? Kom ons maak net gou daai ding bietjie groter. Kan ons nou sien, Marcus? Ja, oom. Right. Enigiemand, verduidelik vir my, of sê gou vir my, watter tipe grafiek is dit? Oom, is dit 'n verplasing tyd grafiek? Dis 'n verplasing tyd grafiek. Baie belangrik, dis die enigste grafiek waar daar curves gaan inwees. Geen ander grafiek het curves in nie.
Dus net verplaasing grafieke wat curves in. So, wat gebeur in die eerste 10 sekondes? Kan enige iemand vir my sê? Wat gebeur in die curve? Hy versnel. In 'n positiewe rigting. Die ja, mooi. Die voorwerp versnel, né, in 'n positiewe rigting vir 100 meter in oor 'n tydperk van 10 sekondes. Wat gebeur dan? Konstante snelheid. Baie mooi. Daar is nie 'n snelheid nie. Hy staan stil. Wow. Jy het by 100 meter uitgekom. Wat gebeur het hierso? Jy, dis 'n atleet. Hy het weggespring uit sy wegspringblokke by A. Toe hardloop hy die 100 meter in 10 sekondes. By B, toe hy oor die lyn gaan, toe doen hy iets interessant. Toe gaan staan hy doodstil op die lyn. Op die 100 meter merk gaan staan hy stil vir 5 sekondes lang. Tot C. Hy stil gestaan. Daar het geen verplasing plaasgevind nie, maar in ander is geen beweging nie. Hy by 100 meter was hy by 10 sekondes en by 15 sekondes was hy nog steeds by 100 meter van sy. Toe raak sy verplasing minder. Wat is daai gradient? Dis sy snelheid. Sy snelheid is negatief. Die gradient van die verplasing tydgrafiek wat dui snelheid aan. OK. Hy het 'n negatiewe snelheid. Met ander woorde, hy het omgedraai en hy het teruggehardloop en dit vir hom 10 sekondes weer gevat om terug te hardloop na sy beginpunt toe. Jesus, OK, fine, flip. Dis 'n bietjie rof. Ja. Daai mis langer gevat het. En daar's na 25 sekondes het hy uit 'n gemiddelde snelheid gehandhaaf en na 25 sekondes is hy weer terug by sy wegspringplek. Met ander woorde, as jy by A kyk en by D kyk, dis daar geen verskil in verplasing tussen A en D nie. Albei die verplasing is 0. En toe het hy teruggehardloop verby sy wegspringblokke nog 40 meter terug na die kleedkamers toe. So hier is die mannetjie. Hy het weggespring by A, toe hardloop hy 100 meter tot by B. Toe staan hy stil. Vir 'n tydjie. In fact, hy het vir 5 sekondes stil gestaan. Tot ons C gemerk. Toe hardloop hy terug. Nie net by A verby nie, tot by A nie, wat ons nou D noem nie. Hy gaan terug al die pad tot by die kleedkamer. So sy totale verplasing is minus 40 meter of 40 meter in die negatiewe rigting. So ek kan van hier af, kan ek snelheid die uitwerk, ek kan die gradiënt is die snelheid, of jy kan hierdie vergelyking gebruik, dat snelheid is verplasing oor tyd. Dit is eintlik delta x, wat nou die y minus y op tyd, wat x minus x is. Nou, die verandering in x is die verandering in hierdie gedeelte, is daai ene. En die verandering in T is die verandering in die X-as. Cool. Ek sien julle volgende week weer. Julle twee stukkies om vir my te doen. Jy moet dit doen. Ons moet hierdie hoofstuk onder die knie kry. Plus, ons moet nog met energie ook werk en af van die tyd. Dit is twee belangrike gedeeltes. Dan ook, die klasse werk ook as volg. Jy kan enige tyd vir my op 'n woensdag voor die klas begin, voorbeelde WhatsApp, wat jy gedoen het, of wat jy nie verstaan nie, of wat jy kry het as huiswerk, en dan behandel is sommer in die klas. Jy moet 'n lekker aand hê. Selfs in kom ook. Dankie oom. Right, goed gaan. Bye. Bye. Bye, Shanae. Dankie oom.